Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle 'n woord te kan bring vandag. Vandag praat ek oor hoe lief God jou het. En kind van God, weet jy hoe lief God jou het? Kom ek gee vir jou 'n antwoord uit God se woord. Johannes 3 vers 16, 'n baie baie bekende vers, want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enigste seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore kan gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Nou my boetie en sissa, wat 'n God sal dit doen? Sy enigste seun stuur om vir jou sondes te kom sterf. Geen ander God nie. Daar is geen ander God nie, om die waarheid te sê. Want ons dien die God van die onmoontlike, die Heer van die leerskare. In Romeine 8 vers 31 lees ons ook, wat sal ons dan nou sê? Wanneer God vir ons is, wie kan teen ons wees? Nou, daar bewys dit weer eens hoe lief God vir jou is. Want maak nie saak wat teen jou is of wie teen jou is nie, God is vir jou. En as God vir jou is, dan is hy vir jou. Hy verander nie nou en môre en later nie. As God besluit het, hy is vir jou, dan is hy vir jou. En dit is 'n gewaarborgde vers hierdie. En as ons verder ook lees, in vers 35 van Romeine 8, staan daar dat geen verdrukking en geen hongerte of wat ook al daar is, kan ons skei van God se liefde nie. So my boetie en sissa, ek wil jou vandag net weer daarvan bewus maak. Moet nooit twyfel in God se liefde vir jou nie, want hy het jou oneindig lief. Hy is so lief vir jou. So moenie twyfel nie. Jy het nie nodig om te twyfel nie. Wees jy ook net so lief vir God? Maak jy ook seker van jou kant af. Maak nie saak wat mense doen of sê nie. Hulle gaan nie tussen jou en God kom nie. Hulle gaan nie jou keer om met God 'n verhouding te hê nie. Staan sterk. Staan in die liefde van God. Want omdat hy jou so lief het, kan jy hom net so lief hê. Want dis die God wat ons dien. Moenie dat die vyand jou keer om met God 'n verhouding te hê of om vir God lief te wees nie, my boetie en sissa. En dit is wat ek graag vandag by jou wil los. Kom ek bid vir ons. Here, ek bid in Jesus Christus naam. En ek sê dankie dat U ons so lief het. Met 'n ewige liefde, 'n liefde wat niemand kan verklaar of wat niemand kan beskryf nie. Dankie Here, mag ons U ook net so lief hê. Mag ons vir U ook net soveel liefde wys soos wat U vir ons doen. Asseblief Here, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen.